maak 'n storie goed? Hoe hou ek my storie vars, oorspronklik, onvoorspelbaar, maar bly ek steeds by goeie, soliede storiestruktuur? Dit is die soort vrae wat 'n skrywer homself vra voordat hy begin skryf. 'n Akteur weer wil weet, is hierdie teks goed? Hoe kies ek my rolle? Gaan hierdie teks die gehoorlid prikkel, intrek en gevange hou? Bill Johnson het 'n boek geskryf, A Story is a Promise, en ek wil op Saterdag 20 Junie met julle hieroor gesels en spesifiek oor die storiebeginsels van die drie bedryfstruktuur. Dit geld vir enige storie in elk geval. Nou ja, julle moenie bang wees nie, dit gaan nie 'n lesing wees nie. My pa was 'n onderwyser en daarom het ek 'n actress geword. Maar ek wil graag met julle deel wat ek geleer het oor die afgelope 30 jaar as akteur en 'n skrywer. Dit maak my omtrent so oud soos Yoda, maar ek praat in volsinne. Nou ja, boek gerus vir my webinar op 20 Junie om 10 uur en mag die Vorster dan met julle wees.